Goeiemôre. Na my vorige lering oor die twee seuns wat ek vir ons gewys het dat Joshua die ware Hamashiach sy eer en aanbidding heeltyd na die Vader toe gee, soos wat hy ons geleer het om te bid. Hy het ons so geleer om te bid ons Vader wat in die hemel is. En ek het ons ook gewys na die valse seun wat graag weer daai aanbidding wil hê. Hy sê vir Joshua, aanbid my. Ons lees in Openbaring ons 13 van vers 5 tot vers 8 dat die hele wêreld hom sal aanbid. Hierdie seun wat maak asof hy God in die vlees is. Hulle gaan hom aanbid. Sodat hy in die tempel van God kan sit en voorgee dat hy God is. En die hele wêreld gaan hom aanvaar. Nie net die ongelowiges nie, die hele wêreld, die hele Christendom gaan hom aanvaar. Daarom gaan net 'n oorblyfsel ontwak. Dit is hoekom daar staan in Daniël wat Vader vir hom sê, verseël hierdie boeke tot op die tyd van die einde en baie sal dit deursoek en hulle kennis sal vermeerder. So wanneer gaan die boeke oopgaan? Wanneer gaan hierdie inligting oopgaan? In die tyd van die einde. So nou in hierdie tyd wanneer ons tegnologie tot ons beskikking het en ons so 'n app soos 'n e-sword kan aflaai en self die Hebreëse en die Griekse woorde tot ons beskikking het om te kan sien wat daar in die oorspronklike tekste geskryf staan, sien ons dat daar 'n misleiding is. Presies wat Joshua gesê het, hulle gaan doen, Matteus 24 vers 4, hy het gesê, pas op, dat niemand julle mislei nie. Nou het ons ons Bybel, en ja, dit is gees geïnspireerd, maar Jeremia het gesê in Jeremia 8 vers 8, pas op vir die leenpen van die skrywers, pas op vir die vertalers. En nou het ons gesien in my vorige lering het ons ook daarop gewys dat Vader Yahweh se naam, YHWH, byna 7000 maal uit ons Bybels uitvertaal is, en vervang is met die titel Here. Maar oral vir daar, Here staan met vier hoofletters in jou Bybel, staan daar ons Vader se naam. Nou na my vorige video het ek so 'n bietjie daaroor uitgebrei, is daar waaragtig geleerde mense wat sê, dit staan nie daar nie. En hulle sê, omdat my beeld nou dof was, probeer ek die mense mislei, bla bla bla. Soos al ewige geblafery. Daarom gaan ek vanmôre die kamera draai en dat julle kan sien wat julle God se naam is. Ek weet nie hoe wil hulle nie om ons Vader se naam ken nie. Al wat ek in my logika kan dink is dat nie wil hê ons moet hom aanbid nie. En besef hoor hier is 'n God met 'n naam nie. Nietemin, ek swaai gou die kamera dat julle saam met my kan lees en dat dit wat ek in die vorige video dan ook gewys het wel waar is en dat Baal wel Lord of Here beteken. Ek swaai gou vir ons die kamera. Goed, die heel eerste Bible Dictionary wat ek wil hê ons moet na kyk is die Young's Bible Dictionary. Dan blaai ons net in hom eenvoudig na B toe en daar staan het Baal, Master, Owner, Lord. Is dit so moeilik? Hierso is klomp ander goede wat jy na kan gaan kyk. Kry Chris die ding, hier is ons ook 'n interessante besigheid, maar ja, jy moet dit maar self gaan studeer, kry vir julle die boek by Koenboeke. Die tweede Bible Dictionary waarna ek verwys het, is die Smith's Bible Dictionary. Al wat ons maak, ons doen precies dieselfde. Ons blaai by hom, na Baal, Lord. Sien jy? Here, dis wat Baal beteken. En Jeremia sê, ons sal sy naam laat vergeet deur Baal, deur Here, deur Lord. Dit is dieselfde hier. Baal, Lord. En dit is die All-in-One Bible Reference Guide. Ek weet nie hoe kan hulle dit nou sê nie, maar nou ja. Volgende wil ek vir julle wys in ons eie Afrikaanse handboek van die Bybel. Julle kan hom ook kry, bestel, ek is seker. Dan gaan lees ons onder die name van God, so op my lig kan kry die name van God. Dan lees ons saam daar. Afgesien van hierdie naamwoorde is daar ook die persoonlike naam Yahweh. Om die gebruik van hierdie goddelike naam te vermy uit vermeerde eerbied, sê hulle in hakies, is dit tydens openbare voorlesing deur 'n woord wat Heer beteken vervang. Sien, daar kom die bal en hulle sê dit. Ongelukkig is dieselfde skroom in latere Bybels gehandhaaf en word Yahweh vervang met Here. Ook wanneer dit in verband met Adonai, 'n vorm van Adon, as Here God gebruik word. Veel gaan verlore in ons lees van Bybels as ons nie in gedagte hou dat ons verby die plaasvervanger woord na die persoonlike intieme naam van God self moet kyk nie. Deur aan sy volk sy naam te vertel het God bedoel om aan hulle sy innerlike wese te openbaar. Die woord Yahweh is verwant aan die Hebreëse werkwoord om te wees. Die betekenis van die werkwoord strek egter verder as bloot om te bestaan. Dit beteken eerder om aktief teenwoordig te wees. Yahweh is God daadwerklik teenwoordig by sy volk. Daar staan dit, hier sê, Yahweh is vervang met Here, presies wat ek vir julle gesê het. Kyk hoe het vroeëre vertalers die woord probeer handhaaf. Ons het hier die, die 1611 King James Bybel, kan net vir ons hier so ook wys. Daar so is dit die 1611 version,
En dan sien julle hier by Psalm 68. Psalm 68. Sing unto God, sing praises to his name. Extol him that rideth upon the heavens by his name. Ja. Daar staan dit. Selfde in Jesaja, daar is selfde skrifgedeelte. Hier sien net die Jehovah, maar om te veel te wys dat daar 'n probeerslag aangewend is. Behold, God is my salvation. I will trust and not be afraid, for the Lord Jehovah is my strength and my song. Bla bla bla. Sien jy, daar kom die woord. Hulle het probeer nog om die naam reg te vertaal, wel daai verbuiging van Vader se naam Jahwe is. So wie is nou die leenaar? Wie het nou gelieg hier? Die een wat nou vir julle sê die woord staan nie daar nie? Of ek wat vir julle uit die vorige video dit gewys het? My bede is nie dat ons die manne moet kritiseer of moet afkraak nie. My bede is dat julle julle eie navorsing sal doen. Julle eie navorsing. En self sal sien dat daar vir julle gelieg word. Vader se rykste seën vir julle.